Hallo julle allemaal, die winter is hier, dit is koud en dit is nat aan buitenkant, maar hier in ons hart klop dit warm vir Jesus Christus. Nou ek weet as baie van u wat die selfs op hierdie oomblik op die see van onzekerheid en vrees en angst bevind. Maar weet u, wanneer ek hier die skrif blaai, dan sien ek kom die Here herhaaldelike kere na sy kinders en sê vir hulle, moenie vrees nie. En net so glo ek dat die Here vandag vir my en u ook sê, moenie vrees nie. Maar weet jy, volgens my is dit makkeliker gesê as gedaan. Ek weet ook vir feit dat ons allemaal hanteer en verwerk vrees en angst op verskillende maniere. Elke mens hanteer vrees en angst op een verskillende manier. Daarom het ek het goed gedink om wat een bietjie te gaan kyk, hoe het Jesus vrees en angst in sy lewe gehanteer en verwerk terwyl hy nog hier op aarde was. So kom lees saam met my uit Matteus 26 uit en ons gaan daar lees van vers 36 af tot vers 39. Matteus 26 vers 36. Toe kom Jesus met hulle in 'n plek met die naam van Getsemane en hy sê vir sy disippels, sit hier onderwyl ek daar gaan bid. En hy neem vir Petrus en die twee seuns van Zebedeus saam en begin bedroef en benoud word. Toe sê hy vir hulle, my siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. En hy het 'n eentjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê, my vader, as dit moontlik is, laat hier die beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Net tot sover. Wanneer ons die hele verhaal lees wat gebeur het by Getsemane, sal ons sien dat die angst en die vrees wat Jesus daardie dag beleef het, was nie jou normale angst en vrees gewees nie. Byvoorbeeld Jesus sê hier in vers 38, my siel is diep bedroef tot die dood toe. In Lukas 22 vers 44 lees ons dan hier die woorde, en sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond geval het. Ons sien ook hierso dat Jesus het 3 maal dieselfde gebed gaan gebid. Hy sê, my vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, maar nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Weet jy, ek glo die rede hoekom die vader hierdie gedeelte laat opteken dit in sy woord, was eerstens om aan ons te bewys dat Jesus was ten volle mens gewees toe hy hier op aarde was. Tweedens wil ek sê dat die vader het dit opteken so dat ek en u kan leer hoe om vrees en angst in ons lewe te hanteer en te verwerk. Deur te kyk na hoe het Jesus vrees en angst in sy lewe gehanteer en verwerk. Nou wanneer ons kyk na hoe Jesus dit gedoen het, sal ons sien dat daar het 4 aksies plaasgevind. Die eerste 3 aksies het Jesus gedoen en dan die laaste aksie, die 4de aksie, het die Vader gedoen. Nou, ons moet ook besef dat al 4 hierdie aksies is 'n preek op sy eie. En daarom gaan ek net kortliks by hierdie 4 aksies stilstaan, net om te sien hoe het Jesus vrees en angst in sy lewe gehanteer en verwerk. Die eerste aksie wat ons sien wat Jesus geneem het, lees sien ons dan in vers 36. Daar staan geskrywe, toe kom Jesus met hulle in 'n plek met die naam van Getsemane en hy sê vir sy disippels, sit hier onderwyl ek gaan bid. Die eerste aksie wat Jesus geneem het, is om vir hom 'n ondersteuningsbasis te kry. Ons sien hier dat die skade was nie daar nie, hy het die skade een kant gelos en net sy disippels saam met hom gebring na Getsemane toe. Hy het sy disippels as 'n ondersteuningsbasis gebring vir hom. En dan gaan Jesus verder in vers 37, dan lees ons die volgende en hy sê, en hy neem vir Petrus en die 2 seuns van Zebedeus, dis nou Johannes en Jakobus, saam en gaan en begin bedroef en benoud word. Vers 38, toe sê hy vir hulle, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak saam met my. Jy sien,
Jezus kom hier en hy bring hierdie groep disciples als sy ondersteuningsbasis en dan sê hy vir hulle, wag hier en dan sê, roep hy vir Petrus en Johannes en Jakobus en sê, kom julle eentjie saam met my en dan vat hy vir hulle eentjie weg en daar maak Jezus sy hart aan hulle bekend. Hy maak sy behoefte teenoor hulle bekend. Hy vra vir hulle om saam met hom te bid. Jy sien, hier moet ons duidelijk zien. Dit is goed om wanneer ons onszelf in een situatie bevindt, wanneer ons omring wordt door problemen, om die WhatsApps naar allemaal uit te sturen en SMS naar allemaal uit te sturen en te zeggen bid voor mij. Maar ons moet hier van Jezus leren dat ons moet niet ons die hele situatie, ons problemen met allemaal deel in detail nie. Jezus kom en hy roep net hier die drie mannen en hy vertel net aan hulle sy situaties, sy probleem waarin hy sit, hoe hy, wat hy ervaar hier in sy binnenste. Hy het dit nie met die ander disciples gedeel nie. So kom leer by Jezus dat kry vir jou een ondersteuningsbasis en daarom is het so belangrijk om aan de gemeente te behoor, want daaruit het ons een ondersteuningsbasis en vanuit hier die ondersteuningsbasis gaan kry vir jou, kom ons sê 2 of 3 of 5 mense wat jy weet jy kan vertrou. En ek wil vir u sê, ons allemaal is gered, maar nie een van ons is volmaak nie. Daar word altyd vir my die straaltjie vertel van die klomp predikante wat by mekaar gekom het by 'n konferensie. En die gedurende die konferensie het hulle allemaal in 'n sirkel gestaan en dit het hulle begin bid. En die een predikant het toe die voorstel gekom en vir hulle gesê, luister broeders, ons het nodig om vir mekaar te bid, maar ons het nodig om vir mekaar te bid vir elkeen sy swakpunt. So kom ons bely elkeen sy swakpunt en dan bid ons allemaal saam vir daardie broer afsonderlik vir sy swakpunt. En hy begin eerst te bely, hy het gesê, weet julle wat, ek sukkel nog om sigarette heeltemal te verlos. Die tweede predikant gaan bely, sê, ek sukkel nog met drank, ek is nog nie heeltemal ontslaaf van die drank nie. Die ander predikant gaan bely, en hy sê, ek het nog een probleem met vrouwmense. En die ander predikant sê, ek het nog een probleem met dobbels, wanneer dit my vakantietijd is, dan gly ek maar hier so'n bietjie weg na Grand West toe, dan gaan dobbel ek na bietjie, en so het die een predikant aan die andere predikant sy swakheid bely. En daar was, en dan het hulle gebid vir mekaar, vir elkeen sy swakheid. En toe hulle by die laaste predikant kom, toe sê hy, maar hy het geen swakheid nie, hy het geen probleem nie. En hulle sê vir hom, dis onmoontlik, want jy kan nie volmaak wees nie. En toe hulle so na die tyd met hom daar oor debatteer, sê vir hulle, goed, my swakheid is, ek kan nie op ons kinders nie, so julle moet my verskoon, ek moet net baie stories om te gaan vertel. Jy sien, voordat jy sommer enige mens vertrou, of hy nou pastoor is, of hy die groot geestelike figuur is in die kerk, plaas hom eers op proef, toets hom eers om te sien of jy hom werkelijk kan vertrou met jy situasie, met wat jy in die binnenkant jy aangaan, voordat jy sommer alles teenoor hom of bely, net omdat hy die pastoor is, of hy die groot geestelike figuur. Ek wil weer sê, ons allemaal is gered, maar nie een van ons is volmaak nie. So die eerste aksie wat Jezus geneem het, was gewees, hy het homself een ondersteuningsbasis gekry. Die tweede aksie wat Jezus geneem het, vind ons dan in vers 39, en daar staan geskryf, en hy het een bietjie verder gegaan, en op sy aangesig geval, en gebid. Nadat Jezus vir Petrus en vir Johannes en Jakobus gevra het om saam met hom te bid, saam met hom te waak, los hy hulle dan daar en beweeg een eentjie verder weg en dan gaan Jezus in eensaamheid en alleenheid gaan bid hy self tot die Vader. Jy sien, Jezus het besef, hy kan nie net op die gebede alleen staat maak van hierdie drie disciples nie. Hy het ook nodig om alleen voor die Vader te gaan staan en sy behoefte en sy probleme aan die Vader bekend te maak.
My vrou Michelle sê altyd my maak, dit wat vir jou belangrik is, is nie vir ander mense belangrik nie. Dit wat vir jou lewens belangrik is, is nie vir ander mense lewens belangrik nie. En weet jy, dit is die waarheid. Ons sien dit ook in hierdie gedeelte. Ons sien dat twee keer sou Jesus na hierdie disippels toe kom en vir hulle vra, waak saam met my, bid saam met my. En twee keer kom Jesus terug na hulle toe en wat is hulle besig om te doen? Hulle is besig om te slaap. Jy sien, vir Jesus was dit belangrik geweest dat hulle moet vir hom intree, want hy staar dood in die oë. En hier, wat doen hulle? Hulle sit in slaap, hoekom? Want dit was nie vir hulle lewens belangrik geweest nie. En daarom kan ons nie net staat maak op anderse gebede nie. Nee, ons het ook nodig om self ons behoefte, ons probleme by die Vader gaan bekend te maak. En weet jy wat? Wanneer ek self na die Vader toe gaan en my behoefte en my probleme bekend maak, gaan ek dit met veel meer intensiteit en passie teenoor die Vader bekend maak as wat die ander dit doen. Want sien, dit is nie vir hulle lewens belangrik nie. Hulle was nie die persoon geweest wat dood in die oor gestaar het nie. Hulle was nie die een wat gaan gemartel word nie. Daarom het hulle geslaap. Ek wil vir u weddenskap aangaan en sê, was dit hulle drie wat gaan gemartel sou geword het en wat sou moes doodgemaak moes sou gaan word, dan het hulle beslis nie aan die slaap geraak nie. En daarom het ek en u ook nodig om weg te beweeg partykeers van mense af en in eensaamheid en alleen ons saak voor die Here te gaan stel. Ja, dit ons moet 'n ondersteuningsbasis en ja, ons het 'n kleine groep nodig met wie ons hartprobleme kan deel, met wie ons situasie kan deel en vir hulle te vra om vir ons te bid en saam met ons te bid, maar ons het ook nodig om na die Vader alleen toe te gaan en ons eie saak voor die Vader te stel, om ons eie hartsbegeertes voor die Vader uit te spreek. So, Jesus se tweede aksie wat hy geneem het, is hy het in eensaamheid gaan bid. Maar ek wil hê ons moet net gou 'n bietjie stil staan en gaan kyk na Jesus se gebed. Hoe het Jesus gebid? En luister net hoe bid Jesus. Hy sê, "My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil." Die eerste ding wat my tref is hoe eerlik Jesus was teenoor die Vader. Hy kom na die Vader toe en sê, Vader, ek kom bely, ek sien nie kans om uit hierdie beker te drink nie, ek sien nie kans om gemartel te word nie, ek sien nie kans om te sterf nie. Jesus spreek eerlik en vertel eerlik aan die Vader hoe hy voel. Wanneer mense na my toe kom en vra vir my, verduidelik vir my wat is gebed, dan sê ek vir hulle altyd, gebed is 'n eerlike gesprek tussen jou en God die Vader. Dit is niks anders as dit nie. Dit is 'n gesprek tussen my en die Vader en ek vertel hom eerlik en opreg wat in my hart aangaan. En die tweede ding wat my aangegryp het aangaande Jesus se gebed is sy metode, die manier hoe hy gaan bid het. Vers 39 sê, hy het op sy aangesig gaan val voor die Here. Hy het homself gaan verneder voor die Here. En weet jy, wanneer ons in gebed na die Here toe gaan, het ons ook nodig om onsself te vernedig. En ek glo ook, dis nog 'n rede hoekom Jesus alleen gaan bid het by die Vader. Want daar kon hy uiting gee aan wat hy binnekant ervaar het. En die disippels was dan nie daar gewees om kritiek te lewer hoe hy uiting gegee het van wat hy binnekant homself ervaar het nie. Veronderstel u is by 'n biduur of tydens 'n diens en u het hierdie vrees in u. U het hierdie angs en u kom en u verneder u self voor die Vader deur op die aangesig te val, gaan val voor die Vader. Hier lê u op die aangesig van die Vader en u roep tot die Here toe. Kan mense baie mal skeef na u kyk of u roep hard uit met 'n harde stem tot die Vader of u sak net op die knieë neer en trane rol oor die wange, dan kan mense na u kyk en sê, is dit werklik nodig om so te kere te gaan? Is dit nodig om so hard te roep en te hard te bid? Die Vader is toch nie doof nie, hy hoor elke woord.
Jy sien, wanneer ons in eensaamheid is, kan ons uiting gee aan dit wat ons binnenkant ervaar. Kan ons op ons aangezicht gaan val, kan ons gaan uitroep met 'n harder stem na die Here toe. Maar baie mal, wanneer ons tussen mense is, dan kan ons dit nie doen nie, want mense gaan baie keers kritiek kom lever. En dan die derde aksie wat Jesus neem, is om onderdanig te word aan die Vader. Luister net hoe eindig Jesus sy gebed. Hy sê, Vader, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Jesus se wil buig voor die wil van die Vader. En dit is baie mal hier waar ons 'n probleem optel. Dit is hier waar ons baie keers misluk. Want jy sien, ons wil nie onderdanig word aan die Vader se wil nie. Ons wil nie buig voor die wil van die Vader nie. Baie mal dan bid ons oor 'n situasie of ons bid vir iets en dan sê die Here vir ons, nee, hy gaan dit nie doen nie, of ja, ek gaan dit vir jou doen, maar eers later. Maar ons hou aan met bid en bid en bid. Ons hou aan met die Here nag. Hoekom? Want ons wil nie dat ons wil moet buig voor die Vader nie. Ons wil nie onderdanig word aan die Vader se wil nie. En dan hou ons aan met bid en bid en dan vra ons, waar is die Here? En ons begin die duivel te bestraf, terwyl die Vader al ons eerste gebede gehoor het en beantwoord het. En die antwoord was partykeers nee gewees, want hy kan ook nee sê. Of ek gaan dit vir jou later doen, maar ons wil dit nie later en nie, ons wil dit nou hê. En daarom sê Jesus, moet jy leer by my, dat jy moet onderdanig word aan die Vader se wil. En dan kom neem die Vader die vierde aksie. En die vierde aksie word vir ons beskryf in Lukas 22 vers 43. En daar staat geskryf, en 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Weet jy, ek kan dit half met my geestes oog sien. Hier bid Jesus en sê, Vader, kan hierdie beker maar nie verby my gaan nie. Ek sien die kans om gemaak te word nie. Ek sien die kans om so 'n wrede dood te sterwe nie. Maar Here, nogtans nie my wil nie. Laat dit wees soos U wil. En toe Jesus homself onderdanig maak aan die Vader se wil, toe stuur die Vader 'n engel uit die hemel uit neer. En die engel gaan staan agter hom en lees sy hand op sy skouer en hy versterk vir Jesus en hy gee vir Jesus krag om te kan voort te gaan, om te gaan doen wat hy moet doen. En ek wil vir u sê, wanneer ons kom op die punt waar ons onderdanig word aan die Vader, waar ons wil buig voor die Vader se wil, dan sal die Vader ook 'n engel uit die hemel uit vir ons stuur om ons te bekragtig, aan te doen met krag uit die hoogte, sodat ons sal kan doen wat ons moet doen. Jesus het vir ons beloof. Hy het gesê, jy sal nie bo jou krag versoek word nie. Hy het verder ook beloof. Hy het gesê, gaan jou nie as 'n wese agterlaat nie. Jy gaan in staat wees om daardeur te kan gaan. Baie mal dan neem die Vader ons nie uit die situasie het nie. Hy neem nie ons probleme net dood eenvoudig weg nie, maar hy gee vir ons die krag. Hy doen ons aan met krag uit die hoogte uit, wanneer ons wil voor sy wil neerbuig, wanneer ons onderdanig word aan sy wil, dan doen hy ons aan met krag en dan gaan hy saam met ons deur dat sy situasie en ons sal meer as oorwinnaars daaruit kom. En daarom sê Jesus, jy hoef nie te vrees nie. Ek hoef nie te vrees nie, want hy is by my. Hy gaan my aandoen met krag uit die hoogte, sodat ek deur hierdie situasie gaan kom. En deur my situasie gaan die Vader verheerlik word. Ek wil graag vir u 'n gebed doen. U sit daar in hierdie oomblik vasgevang in vrees en in angs. Want hierdie coronavirus het ons almal in 'n see van onsekerheid ingedompel. En u sê u het al die werk verloor en u weet nie waar u 'n werk gaan kry nie. U kan nie op hierdie stadium 'n werk gaan soek nie, want as gevolg van die lockdown periode waarin ons onsself bevind. Maar weet jy, die Here kan 'n weg maak waar geen weg is nie. U sit dalk in vrees in hierdie oomblik en in angs, omdat die dokter gesê het, daar's niks meer wat hulle kan doen nie. Maar weet jy, Jesus sê in hierdie aan, moenie vrees nie, want ek is in volle beheer.
Enige situasie is niet te groot voor Jezus niet. Hij is in staat om enige situatie voor u in hierdie oomblik op te lossen. Al wat ik wil doen in hierdie oomblik is om samen met u en met groot vertrouwen en groot geloof naar die Vader te gaan en aan u, aan hom, sy u behoefte bekend te maken. En ik weet, die Vader gaan vir u antwoord en deurkom op die rechte tijd. Kom ons bid saam. Vader, u is die God van die onmoontlik. U is die Here by wie niks onmoontlik is. U is die een wat de woord spreek en dit kom tot stand. Hier mag dat mense wees wat nou op hierdie oomblik na my luister, wat hulle werk verloor het tydens hierdie lockdown periode hier. En dan wil ek vra, Here, dat u vir hulle een weg sal maak waar daar geen weg is. Hier sit dalk mense wat nou na my luister, wat siek in die lichaam is. Here, u is die God wat kan genees en wil genees en sal genees. Hier sit dalk mense wat na my luister, wat sit met familieprobleme, groot omstandighede, wat al jare hulle aankom, Here, wat hulle al moedeloos het en op die plek is waar hulle raad op is en op wil opgee, dan weet ek, u is nog steeds die God wat die onmoontlike moontlik kan maak. En daarom wil ek vra, Here, wil u nie u self kom openbaar aan elke kind van u, wat nou in hierdie oomblik uitroep na u toe nie. En ek wil ook bid, Here, is daar iemand wat nou op die oomblik sit, wat sê, ek het die Here nodig in my hart, ek het toch nooit die Here aangeneem nie, dat u ook na hulle toe sal uitreik, en die arms van liefde om hulle sal plaas, en eerstens hulle net u kind maak, en vir hulle ook die onmoontlike moontlik sal maak. Ek bid dit en ek vra dit omdat ek weet, u is die God van die onmoontlike. En ek sê vir u, dankie Here dat u ons altyd verhoor en ons sien uit na om te hoor van die wonderlike getuienis, hoe u vir mense deurgekom het. Here, ons wil uitroep soos Dawid wat sê, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lente vandaar. Here, ek sê vir u, dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag u een geseënde tyd hê hierdie week wat voorlê en ek wil u seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en ons allemaal sê Amen.